Jy gaan verseker vrae kry oor omskakeling tussen verskillende tydeenhede, soos wat jy maar gevra gaan word om te skakel, sê nou maar tussen milliliters en liters, of tussen gram en milligram en kilogram, gaan jy ook tussen tydeenhede moet kan omskakel. Nou die kleinste tydeenheid wat ons het, is sekondes. Ja, ons kan kleiner gaan, ons kan praat van millisekondes en so, maar kom ons werk met sekondes. Dit kan dan lei na minute toe. So 'n sekere aantal sekondes word 'n sekere aantal minute, of 1 minuut dan, as jy wil werk op 1. So 'n sekere aantal sekondes gee vir jou 1 minuut. Dan gaan dit weer oor na ure toe. So op dieselfde manier, 'n sekere aantal minute gee vir jou 1 uur. En dan natuurlik kan jy meer as 1 uur ook op 'n slag werk. Dan van ure af gaan ons gewoonlik na dae toe. So jy moet weet hoeveel ure is daar in 1 dag. Dan van dag af gaan ons deur na weke toe. Dan van weke af gaan ons deur na maande toe. En dan van maande af gaan ons deur na jare toe. Dan kry jy ook, na jare kry jy dekades en millennia of millennium, wat nou weer 'n sekere aantal jare is, of 'n sekere aantal eeue is, of so iets, wat jy moet weet, om hierdie tipe vrae te kan doen. Byvoorbeeld, is hoeveel sekondes gee 1 minuut? Hoeveel minute gee 1 uur? Hoeveel ure gee 1 dag? Sodat jy ook kan werk met 2 dae, 3 dae. Hoeveel ure is in 2 of 3 dae? En partykeer kan hulle van jou verwag om byvoorbeeld te spring van hoeveel minute is daar in 'n sekere aantal dae. Dan moet jy eers uitwerk hoeveel ure is daar, of hoeveel minute is daar in 1 uur, so jy gaan nog steeds daardie roete gaan, en dan gaan jy net uitwerk hoeveel dit in 1 dag is, en dan maal jy dit nou byvoorbeeld dan net met die aantal dae wat hulle vir jou gee. Maar jy moet weet, die belangrike ding vir jou om te weet, is hoeveel sekondes is in 1 minuut, hoeveel minute is in 1 uur, hoeveel ure is in 1 dag, hoeveel dae is in 1 week, hoeveel weke is in 1 maand, hoeveel maande is in 'n jaar, hoeveel jare is in 'n dekade, hoeveel jare is in 'n eeu, hoeveel jare is in 'n millennium, en so aan en so aan. Jy moet al daardie omskakelings se waarde skep, sodat jy dan die berekeninge kan doen as hulle dit vir jou vra.